Morgen, ik ken kennen een paar van jullie al hier zo, so, het is altijd lekker om hier te wees. Anja ken die terrein ook beter as ek, so, maar het is wonderlijk om hier te wees en die woord te deel. Ek sê vir Leon vanochtend, voor ons in begin, sê ek vir hom, ek kan een klomp beginsels neerleggen en ek kan een klomp goed vir julle sê wat in my hart is, maar as het hier gepaard gaan met een levenspad nie, een levenswijze met die Heere, om samen met hom te loop nie, dan hoor ons in mekaar se tyd, jy weet, ons as mense kan so makkelijk weties raak en dan klomp goed nie toepas en dan werk het nie en dan gooi ons terug vir die Heere. So ek wil, my gebed is dat ons regtig waar in hierdie reeks, dat ons in hierdie reeks sal sommer net Vader God se hart beter leer ken. Ek meen, ek dink dit is die bottom line. Jy weet, die beginsels nie goed is daar en ons gaan daaroor praat, maar het gaan oor 'n verhouding met die Heere. Andre, baie dankie vir die geleentheid, ek waardeer het verskriklik vir jou en jou leierspan, ek waardeer het, dis wonderlik om hier te wees. Ons begin het toevallig môre in Jeffies Baai ook met 'n soortgelyke ding, maar dis nou meer kursus. En ek wil sommer van die begin af sê, en ek sê het met respek, hier is nie 'n kursus hier, dis 'n lewenswyse, dis regtig waar, dis 'n manier van lewe, en ek is baie excited hier oor, en moet nie dink, ek het glad nie arriveer nie, ek het glad nie gearrive nie, soos my kinders sê nie, ek maak dagelijks nog foute, ek het hierdie week, ons was aan 'n bos gewees, en ek het weer achtergekom van 'n paar flaws in my systeem, so glad nie dat ek arriveer het nie, ek doen dit regtig waar, in wat die Here in my lewe al ingebou het, in my en my vrou se lewe, deur harde houe baie keer, maar dit is 'n lekker pad, en ek dink ons moet, ek hoop ek kan vir julle, aan die einde van die pad kan ons vir mekaar sê, so dit was die moeite werd, en dit is 'n verskriklike opwindende reis, en dit is 'n reis sonder einde, nee, daarom sê ek, is nie 'n kursus nie, dit is 'n lewenswyse, en ek is nou, ek sê ek betrokke nie, maar van 2005 af, 2003, 2005, het ons begin met seker, weet, leringe en goed, en ek wil net vandag met julle deel daar, die eerste aand toe, is daar in Middelburg gewees, en ek hou ook Karoo toe, is nog in die Windhoek gewees, dink, dit was ek nie fout gewees, maar ek wil sê, dit is een vol saal mense, en hierdie is nou nie hopelik profeties oor julle uitgesprek nie, maar dit is een vol saal mense, was in die week gewees, en ons het geëindig met een ou, so ek vertrou, het gaan nie hier gebeur, julle moet nie weggehardloop nie, maar dit raak beter, maar die beste was, en dit wil ek graag ook met julle deel, ek loop die een ou raak, toe later jare, hele paar jare na loop ek om raak, aan die dorp nog, ek was toevallig nou daar terug gewees, toe sê my mist uit, hy het my mist in Groenewald, hy sê, mist in Groenewald, weet jy wat, ek is vry van skuld, en dit, daai dag toe ek dit hoor, sê ek, Here, dit was die moeite werd gewees, al die koue aan, en al die ons is weggeloop het, so ja, ons gaan net 'n paar, vandag net 'n paar inleidende begrippe doen, en sommer net probeer 'n fondasie lê van wat ons oor gaan praat. Die onderwerp is net so verskriklik groot, en die 2 ure wat Heinde vir my vanoggend gegee het, kan ons dit, toe maar, ontspan, in die tyd wat ons vanoggend het saamkuier, gaan ons nie dit naaste by, maar net 'n inleiding, en dan wil ek so 'n bietjie oor die bronbeginsel met julle praat, en ek wil julle regtig aanmoedig, vriende, hierdie goed volg op mekaar, ek het die Here se genade, ja, ek het nou ons van Andy gesê, ek het 'n PowerPoint voorbereid aan staan in Bos, my een seun wil gehelp, en die ding het net verdwyn, want ek het letterlik die goed so verander, en so aangepas, soos die Here my nou, heeltyd, sê vir ons vir Leon ook, die Here heeltyd die ding verander, en skaaf, en vanoggend het ek 'n klomp veranderinge gemaakt, wat hy goed op my hart lê, en is my wonderlik, hoe die worship vanoggend ook aangesluit hierby. Ek kan dit nie maar hier doen nie, dis nie, maar is nie 'n manier nie, en ek dank die intercessie ook vanoggend daarvoor, dat hulle gebid het, en wat hulle gekry het, die woord wat hulle gekry het, dis kostbaar, en ek weet as ander mense wat ook bid, en Andre Gill en die leierspan, so, dis nie 'n ding wat ons op ons eie kan doen nie, so, ek wil regtig vir julle vra, om dit as 'n geheel te sien, 'n pakket, ek weet ons mis nou hier en daar elke week, maar, of daar is weke tussenin, maar probeer met by te woon, nie oor my nie, of enigens nie, maar regtig vir julle self, vir julle eie inbou, dis so een wonderlike pad. En dan, soos ek gesê, hier is een lewenswyse, en is een pad van geloof, is een pad van impres, en die uitdaging is om hierdie ding, een deel van ons dagelikse handel en wandel te maak. Ek sê baie keer,
Elke besluit wat ons neem, jullie gaan dit nou later afkom, elke besluit wat ons, elke financiële besluit is eintlik geestelike oorlogvoering. Dit is genuine so. Vir alles wat begin praat, ons gaan baie prakties raak later oor begrotings en sulke goed. Jy gaan ook na vandag dink, maar dit is net 'n klomp algemene goed, maar dit goed bou op mekaar, is boublok en dit is deel van wat my so interesseer ook van hierdie onderwerp is, dis regtig waar daar's 'n goddelike orde in hierdie finansies. Ek wil graag vir julle aanmoedig ook om notas te maak. Ek het 'n PowerPoint wat ek sal later finaliseer en dan kan ek dit miskien vir handig ook gee, maar ek wil julle aanmoedig om waar julle kan notas te maak. Ek dink die duiwel wil hierdie goed uit se kop uithou. Dis goed so. En dan en dan 'n ander ding is ek belangrik, weet jy, is kinders nie, ons kinders, ons die jeug, nee, ek hulle snap baie keer goed beter as wat ons snap, regtig waar, en pas dit beter toe as ons. Ek het 3 seuns, ek sal nooit vergeet nie, ek het toe nog klein was, ons praat nou nog weer daaroor, het ek vir hulle blikkies gegee, jy weet, was ek 'n klein blikkie met so iewers gekoop en so dekseltjie op en dan staan daar opgeskryf, die een was tiende, een was spaar, en hulle het self die ander ene gespend, was die ander woord gewees, so, die 3 blikkies. En ek wil nie enigszins vandag sê dat hulle het nou, as die alfa en omega gehou tot vandag toe nie, ek dink, ek hoor af en toe, die een sit in die kerk en sê, oh, gooi hierdie klomp geld in, die waai kry nie, maar dit is nou sy tiende, wat hy lyk my nou 'n paar maande achterstallig geraak het, maar die beginsel is net, is dat, hulle, daai ding is ingeprent in hulle, jy weet, van kleins af, tiende, spaar en spend, en jy kan dit doen soos jy wil, maar dit raak 'n lewenswyse, en dis in 'n kostbaar hoe dit werk. Dan, ek wil verhandelig, ek sal hier, jy en jou span, wat regtig waar hierdie onderwerp tackle, en toelaat dat dit van jou verhoog af, van hierdie forum af, dit uitgespreek word en ingaan. Ek kom agter dat dat te lank is hierdie goed uit die kerk uitgehou en ek dink my persoonlike opinie is dat 'n godsdienstgees en 'n armoedegees loop hand aan hand en daai twee goed verhoed dat ons in ons volheid wandel, dat ons regtig waar dit wat die Here vir ons beoog en wat hy vir ons wil hê, wat hy vir ons in stoor het, soos altyd sê, dat ons dit bereik en so ek wil regtig verander, ek wil julle salueer rondom dit en ek eer Jesus in julle om dit te tackle, want die kerk het te lank nie daaroor gepraat. Ek weet baie van ons kom uit die NG Kerk agtergrond of die meer gereformeerde agtergrond en was mos hierdie sportwoord van NG altyd, jy weet daai tipe ding en in 'n mate was dit reg geweest, want dit is om te gee in die kerk, om te saai en die hele begelding is 'n worship handeling en so lank het dit agterweë in die kerk gebly. En geen wonder dat jy weet ek is nou nie groot oor statistieke nie, maar ek lees nou maar my voorbereiding wat ek nou toets nou voorberei vir hierdie ding. Lees ek dat tot 80% van die mense, so ek moet aanvaar tot 80% van julle wat hier sit voor my, of ek wil glo nie een van julle het finansiële stres nie. Ek glo nie een van julle het nie, maar hulle sê van daar buite het 80% van alle mense minder en 'n meerder mate finansiële stres. En dan 50 tot 60% van alle huwelike is dit die oorsaak van egskeiding. Ek was self betrokke by nou nie meer nie, maar ek doen dit nie meer nie, maar egskeiding as prokureur nou betrokke nie, maar in 'n adviseerende hoedanigheid. Ek weet dit is so. Jy weet, so geld of ons nou wil erken of nie, speel, en toe die duiwel net gekom, en hy het die deur toegemaak, en ek is so bly oor hierdie oop deur. So kan ek net bid, Here, dat ons vanoggend sal kom, ek dank Here, dat u saam met ons is hier vandag, en dat u vir ons sommer net lei, en dat u vir ons verder vat, en Here, dat u ons ore sal self, dat ons hoor sal hoor, en dat ons het profetie sal hoor, dit was moet hoor, en dat sal uitgaan daar, en dit sal toepas in ons lewens, dit wat u vir ons vandag leer. Amen. As hy, net gewinnig my story, ek het nie 'n lang story nie, ek het vir dan so klein bietjie van myself sê, en dit het meer op die finansiële terrein gemik. Ek was in die praktyk, en tot op, toe ek op 40 kom, hulle sê op 40 bou jy of 'n huis, of jy skei, of jy
verander van werk. So ek weet nie wat julle gedoen het nie, maar ek het van werk verander. Nie van werk nie, maar ek kon nie meer in die praktyk wat ek was, kon ek net nie meer nog 'n egskeiding vuis en nog 'n invordering en nog 'n motorongeluk. Toe ek besluit, ek is, my passie is eiendomme. Ek wil graag dit verder vat en toe besluit ek en Anja na vele oorwegings en baie gebed en baie inspraak, ons gaan hierdie praktyk verlaat en ons het op ons eie gegaan, of ek het op my eie gegaan, en dit was, om dit baie sag te stel, baie moeilik, het was nie makkelijk nie, daar was tye gewees wat het maar sleg gegaan het, en baie sleg gegaan het, en ek het eendag met julle gedeel hieroor, so ek gaan nie vir julle vanoggend tot die trane dryf, wat ek julle laas daar kon, maar genoeg om te sê, dit was een verskriklike moeilike finansiële tyd, maar die Here was die skrywer van die story gewees, hy was regtig waar die skrywer van die story, en ek het vanoggend toe ek nou weer hier voorbereid, of met die Here sit rondom dit, en toe leer die Here op my hart, ek moet ook dit vanoggend sê vir julle, dat mans en vrouwens, ons is teams, ons is, wat is die spreekwoord van together, everyone achieves more, dan ek een team, ons is een team, en weet julle, dit is so belangrijk, ek wil, te lang het ons ook, en ek is selfs skuldig daaraan, hoor, nie met ons vrouwens hierdie goed bespreek nie, ons, ek weet, julle is die skuldig daaraan nie, maar ek het dit wel gedoen, daar gebeur iets finansieels, en jy is of te skaam, of jy is te, whatever, maar jy wil het nie met jou vrou bespreek nie, of jy dink sy kan het nie hanteer nie, of wat ook al, maar dit is een span poging, en ek eer Jesus en my vrou, in daai jare, ek dink, ons het al spottenderwys daarna verwys, dink baie vrouwens hulle goed gevat en geloop het, maar Anja het vastgebyt en ons het as span het ons hierdie ding deurgetrek en ek eer haar recht, of eer Jesus en haar rechte vir dit en ek wil julle vandag, dis die, wat die Heer op my hart geleid, om ook, ons kan soveel met mekaar praat, maar dit is een spanpoging hierdie, dis om te gaan sit en notas te vergelyk met mekaar en sê, hoorie, waar, daai aftrek orders, kan dis nie een plan maak, jy weet, maar dit raak nou prakties, maar rechtig as een span. So, my passie is om, net gauw ver my story klaar te maak op, en 7 jaar later, na ek nou die skuif gemaakt het, toe beland ek in die praktijk, en weer eens, ek later daar oor deel, was gaan we so in stadia deel daar oor, soos die voorbeelde hulle aandoen, het ons, op 47, toe sit ek, ons is toe 3 prokureurs in die firma, al 3 Engels prokureurs, en toe kom daar, ek weet nie of julle kan nou daar, 2008, toe die markt is so in die gestort het, toe sit ons 3 Engels prokureurs vir mekaar en kyk, toe gaan daar niks aan, soos in niks, en toe herhaal die story om op, so 7 jaar later, 7 jaar, toe gebeur het weer, en weer eens, al die eer in die Here, toe hy was die skrywer van die story, en hy het op een miraculous manier, het hy ingekom, en hy was die provider, soos hy volgend gesing het. So, my passie is om mense vry te sien raak van finansiële stress en van skuld. Dis regtig my passie. Ek is, Anja het 'n passie om mense vry te sien van, ook van die finansiële stress, alhoewel, doe baie saam. Maar haar bediening sluit baie hierby in, en ek wil, dis my regtig my passie, ons sien so baie mense wat aan die brand is vir die Here, ek, by Touching Hearts ook, hulle is regtig aan die brand, maar dan, as jy daar uitstap en sien jy daar SMS, daar bekende SMS op jou phone, wat sê, wacht, hoe sê jy altyd, of wat, jy weet, jy ken nie daar SMS nie, maar ek het al by phone gesien, due to insufficient funds, your debit order may be returned of suits, nou, hulle stel het so mooi altyd, ek moet julle gauw deel vinnig, ek staan een dag by een Absa teller, van alle tellers, die ou voor my trek geld, maar ek het seker maar te nabij gestaan, maar ek kon sien, daar staan insufficient funds, en die ou, hy draai onder my toe, en ek kyk my, maar ek voel so embarrassed, ek sta, wat sê jy nou vir so ou, en ek, of hy gaan geld vraag vir jou, of wat, hy sê vir my, as groot moeilikheid, maar hy het ander woord gebruik, ek sal dan nie vandag hier gebruik, hy sê, as groot moeilikheid, ek sê, ek val heeltemal vir die grapje toe, ek is so gespanne, want ek dacht nou, wat, hy sê vir my, absoluut die geld, jylle geld is op. So ek weet nie, soos het, jy moet maar gesels daar, ek weet nie of hulle, maar ek ben, hy breek daar,
die verskrikkelijke atmosfeer breek hy net daar so. So ek moet sê, dit was vir my nogal, ja. Maar het dit om ons allemaal oorgekom al hier, nee, op die snaakse tye, en daar wil jy in die winkel staan met die klomp goed in jou trolley, dan wil die dinge deurgaan om een of andere rede nie, en dan is het gewoonlik die kracht wat af is, of in elk geval. Is geld belangrijk vir Here? Het julle geweet dat in die Nieuwe Testament, ek wil net dit graag net vir julle, ons gesels vir die goed, en dan wonder ons maar, hoekom praat is hier oor, is dit nou so belangrijk? Daar is 215 verse in die Nieuwe Testament wat gaan oor geloof, nee? In die Nieuwe Testament is daar 218 verse wat gaan oor redding, nee? Weet julle hoeveel gaan oor geld en rentmeesterskap en financiële rentmeesterskap? 2084 verse in die Nieuwe Testament. Dit is staggering, nee? Van die 34 gelykenisse van Jesus, van sy 34 gelykenisse, 16 van die 34 gelykenisse gaan oor geld. 16. Nou ontstaan die vraag onmiddellik, is Jesus dan nou, wat in Engels sê, een money grabber? Wil hy jou geld hê? Want hoekom is dit vir ons so belangrijk? Nee. Obviously is die antwoord nee. Maar hoekom het hy so baie daarover gepraat? Hoekom skryf hy so baie? Hoekom is hy gelykenisse so baie? Hoekom vertel hy so baie stories daarover? Omdat hy achter jou hart aan is. Maar baie keer, in die meeste van die gevalle, kan hy alleen by jou hart uitkom, dier jou sak. Hulle sê moos, wat ons ou Afrikaanse gesegde wat sê, jou beersie word laaste bekeer. Ek sien dit baie, in my eie lewe ook. En ek ons net op dieselfde bladsy kom, mense, ek is nie hierso om vir julle te, ek is nie 'n prediker nie, ek deel met julle 'n lewenspad, so ek het al hierdie goed wat ek julle met vandag oor praat, het sikkel ek mee. In my eie lewe, is my uitdaging, so ek het glad nie arrive nie, maar ek weet net, Jesus is achter ons harte aan, en by ons harte uit te kom, werk hy baie keer door ons sakke, en ek onthou, van my oudste herinneringe aan die kerk, ek het daar in Wellington groot geraak, ek is daar gebore, en school gegaan en alles, en die kerk waar ek was, die ou moederkerk, Andrew, te staan bekend is Andrew Marie'se kerk, daar jy, Andrew, daar, dat het syke lang stokke gehad, as jy nou collecte opneem, dan is het so'n lang ding, en dan so'n tossel ding vooraan, amper, jy het nou so'n korter, maar so'n zwart, en as die oomlik aanbreek, daar so'n gedempte stilte, wat nie, ek kon nooit verstaan, hoekom is die mense so ernstig as het geld opneem, allemaal sy gezicht is sak so, en dan, gaan die hand in, en dit is so starige handeling, en stil, ek kom nie, maar alles so somber atmosfeer in die kerk, en dan, as het verklaar is, asof hulle weer, jy weet, so halfweg gaan losraak, dit is geld, en dit is nie geld nie, daar is niks fout met die, ons tel hier oor gedeel met julle, daar is nie geld, dit is nie geld, dit is die geest achter die geld, waar ons gaan praat, so hy is nie een money grabber nie, maar hy sê in Matteus 6 vers 21, dit is een baie belangrike, dit is een sleutelskrif, denk ek, waar hy sê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En so, Matteus 6 vers 21 is die skrif, wat jy lief het, gaan jy befonds. Dus, hierdie is een harde waarheid, nee? Wat jy lief het, you will fund that what you will love. Whatever you love, you will fund. En dan sê hulle ook in Engels, money will follow your desires. En een goeie voorbeeld daarvan, en ek weet, ek gaan dit daar op vele, en dit is nog een ding, dit nog op die sale bladsy kom, oor iets anders toe ook, ek gaan een paar goed sê, wat ek gaan hard klink, maar hoor my hart, het kom uit my hart uit, en ek vertrouw, het kom in liefde oor, maar dit is goed, dat jy miskien gaan skok, want jy gaan jy eie leven ervaar, maar ek moet dit doen, want ek het in my eie leven gesien, hoe dit werk, en weet jy wat, as jy na jou bankstaat gaan kyk vandag, of morgen, nie vandag, moet nie vandag het doen, nie doen morgen, van is einde van die maand, wat is nog een rikkie, maar, en weet julle wat, interessant, wie min mense kyk na die bankstaat, ek weet nie wat dit vreesheid is, of skaamte, of wat ook al, maar baie mense kyk nie na die bankstaat nie, jy weet, maar ons kan later daarover praat, maar as jy na jou bankstaat kyk, jou bankstaat is een openbaring van jou finansies, is eindelijk, weet jy wat, nou gaan ek, nie kom die eerste harde ding, dit is eindelijk openbaring van jou hart, want ons sê ons, money will follow your desires, so kyk na jou bankstaat, en kyk waartoe gaan jou geld, om jou prentjie van jou leven te kry,
Dis 'n groot stilte. Ek weet nie te skuld wat hulle so vir tomaties en eiers en het ek net nee, ek spot maar. So dit is 'n kom ons stel dit so. Geld is 'n vergrootglas van jou hart. As ek nou 'n miljoen rand in jou skoot gaan neersit, wat gaan jy daarmee doen? Ek sê nou nie, ons kan nou baie geestelik raak, ons gaan versending gee, en ons gaan ons tiende, maar wat gaan jy regtig daarmee maak, jy weet, en dit is belangrik, so, geld is 'n groot glas van jou hart, wat jy lief het, gaan jy befonds. So, dis Matteus 6 vers 21, dan, net 'n paar skrifte vinnig, ook, hoe gebruik God geld? Hy gebruik het as 'n werktuig, ek gaan verder verwys na Filippense 4 vers 11 tot 13. As jy dan miskien julle Bybel sê daarna toe blaai of dalk later wat Filippense 4 vers 11 tot 13. Hy sê daar is Paulus in die woord. Hy sê nie dat ek het uit gebrek sê nie. Ek lees hier die ou vertaling. Want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek weet om vernederd te word. Ek weet ek om oorvloed te hê in elke opsig. En in alle dinge is ek onderrig om versadig te word vir sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat die Christus wat my krag gee, hy bekende skrif. So hy gebruik, God gebruik het, geld is 'n werktuig, en hier getuig Paulus daarvan vir ons, en dan in Lukas 16 vers 11, dit gaan hier oor, God gebruik het as 'n toets, dus die tweede ding wat hy het gebruik, maar nou word as 'n werktuig, en dan as het toets, hy sê hier so in Lukas 16 vers 11, sê hy, as jylle dan nie getrou was in die onrechtvaardige mammonie, wie sal jylle die ware goed toevertrou? Is dit die waar nie? En so God vertrou ons toe, ons, daar word gesê dat die Heere beheer 'n triljoen dollar, of rand, maak nie wat, euro, fonds in die geestelike realm. Dit bestuur hy. Hy is die God van oorvloed en hy wag aansoeke in van ons gewone sterflinge om daai fonds vir hom te bestuur. Dit klink nou baie eriferie en dit klink nou wow, jy weet, maar dit gaan oor ons gewilligheid en ons gehoorsaamheid, nie oor ons ability nie. Maar daai fonds is daar en hy wil hê ons moet dit bestuur vir hom op aarde. So is 'n toets, geld is 'n toets. En dan die derde ding hoe God geld gebruik is as 'n getuienis. Matteus 5 skryf hy daar, of julle lees, Matteus 5, 13 tot 16, en dis, hy sê hier so, julle is die bekende skrif, nee, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf word, waarmee sal het gesout word, dit deeg nergens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word, en julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En as 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit onder die maat-emmer nie, maar op die staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. En dan, belangrik vers 16, laat julle lig so skyn voor die mense, dat julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Want het gaan oor, ultimately gaan het oor sy verheerliking, dis wat ons op aarde is. Nee, dis ons uiteindelike doel om hom te verheerlik. Ek dink het Matteus 6:33 beginsel. Goed. Dan die belangrike ding wat ek graag net vinnig met julle wil bespreek is, uit in die aspirant boere, soos Sandrig praat, of die mense wat in landbou betrokke is, ek gaan dus so 'n bietjie van analoog uit die landbou uitvat, dis die bronbeginsel, dis so belangrik. Ek het so gedink aan julle, of aan die gemeenskap van Uitenhage en die baie toe General Motors met hulle ding kom, was het laas jaar, of die jaar, ek ken het laas jaar gewet. Toe, dit gaan oor die bronbeginsel. Nou, net gauw 'n bietjie analoog, die bronbeginsel is dat, kom ons vat net in die landbou uit, jy het nou een boer gehad, ons allemaal het nou die droogte hopelijk gehad, nog steeds, maar ons trou die Here gaan het breek, jy het een boer gehad, een sterk boer gehad, jy het een pipeline in die boer gehad uit na, kom ons sê, ons besproei land daarmee, nee. Nou, belangrik is dat jy hierdie begrip gaan verstaan, en dat God is ons bron, hy is ons bron, hy kan General Motors vandag gebruik as jou bron, jou boorgat, of jou, nee, jammer, verkeerd. Hy is ons bron, hy is die boorgat.
die pipeline is waar jou inkomste vandaan kom, waar jou salaris vandaan kom. En dan natuurlijk jou land, jou besproeiingsland is waar jy, waar jou voorsiening is. Of waar jy die aanwending is. So, General Motors of Volkswagen of wie ook al, Upstart, you name it, FNB, kan jou, is die geleibuis wat God op hierdie stadium in jou leven het. Maar hy is die bron, hy is die boorgat. So hy kan more, kan hy die geleibuis, die geleipyp kan hy wegvat, die pipeline kan hy wegvat, maar hy bly die bron. Ek weet, dis een groot begrip, en ek weet, dit moet insink in ons, want dis ook een geloofding, dis een levenswijze ding, maar dit is rechtig waar so, en ek het in my leven gesien, terug naar die voorbeeld, wat is vroeger gebruik het, waar die Here my praktijk eindelijk al vrijwilliglik laat weggaan het, en waar hy een nieuwe praktijk wou staan maak, in die plek daarvan, hy die geleibuis weggevat, maar hy het toch steeds my bron geblei. Ek het nie altijd het so besef op die stadium nie, maar as ek nou terugkijk, kan ek precies, ek en Anja praat baie daarover, ek kan precies sien hoe die Here die goed in plek gesit het. Een belangrike beginsel is ook, terwijl ek daaraan denk, vinnig met julle deel, God bepaal, die mens bepaal jou salaris, maar God bepaal jou inkomste. Ek gaan het weer sê, die mens bepaal jou salaris, maar God bepaal jou inkomste. Hy is die bron, hy het alles. En hy is jou, hy is jou voorsiener. Ja, hy gebruik sekere hulpmiddels, of geleibuise, of pipeline, maar hy is ons bron. So, en dan een belangrike skrif, Haggai 2 vers 8, daar staan, aan my behoort die silver en aan my die goud, spreek die Here. Alles behoort aan hom. En hy, omdat hy die eienaar is, kan hy doen wat hy wil. Hy kan doen wat hy wil. Ons het geen regte nie, as rentmeesters het ons die regte nie, ons net verpligtinge. Maar dit is een wonderlijke verpligting. So ja, ek ben net vinnig met julle gepraat met die bondbeginsel, dan nou weet ons mos hoe werk dit, ek het die storiekie gehoor van die padda en die pyp. Ons het toen baie met die kinders gepraat, toe hulle klein was daarover, en ons het blokkasies in ons leven, wat die bondbeginsel tykje versteer, en waar die ou het die water kom nie dier die kraan nie, die water kom nie uit nie, en hy kom, wat gaan aan, hulle daar buiten by die, waar die municipale water inkom by die erf, hulle daar gaan kyk, en treine oopgemaak, en mandegate oopgemaak, en gekyk, en daar is nie fout nie, hulle het al die ventilatiegate van die pype nagegaan, daar is niks, en hulle is hier in die kombuis later, en toe hulle nou hier by die kombuis kom, en hulle kyk hier af in die, waar die water deurloop in die gat, daar sit een padda, padda in die pyp. Ons het baie keer een padda in die pyp. Ek weet nie wat jou padda is nie, maar ek het een klomp paddas in my pype gehad, en ek het nog oor van hulle. Dankie Here, die sy genade het minder geword, maar ons het een paddas in ons pype, en ons moet die blokkasie identificeer in ons pype, en so dat die stroom van God, van die boorgat, wat hy ons bron is, dat die stroom vrylik kan loop. Interessant, wil ek aan dink, net so vanaf met die deel, geld is die Engelse woord vir geld is ons currency, so dit is een vloeiende ding, geld moet vloei die hele tijd, geld moet nooit opdam nie, as het opdam dan het ons moeilijkheid, en dit is die hoarding spirit, ons praat, ek spring die dinge vooruit, dit is het verlaten. Belangrike skrif verder is die Hosea 4 vers 6, my volk gaan te gronde weens een gebrek aan kennis, waar daar een gebrek aan woord is, is daar een gebrek aan wijsheid. Ek wil vandag vir julle vraag, en dan in Engels sê, where ignorance reigns, poverty reigns. Ek wil vandag vir jou vraag, en dit is die tweede moeilike vraag hier, hoe gaan dit met jou stilte tyd? Hoeveel tyd maak jy met die Here? Want dat was vroeger, ek en Leon het gepraat, en ek het vroeger my inleiding gepraat oor, hierdie is, ons kan een klomp begin, ons gaan een klomp goed neerleid hierdie weke, maar hoe gaan dit met jou stilte tyd? Hoe gaan dit met jou en die Here? Hoe gaan dit met, het jy vir oogend tyd gemaakt om by die Here te gaan sit en sommer net die dag op te draan om en sommer net kracht te kry vir die dag? Hierdie is nie beskuldiging nie, asjeblief. Hierdie is nie een hof nie. Maar, hoor my hart, ons kan, dit gaan vir my oor wysheid. Dit gaan vir my oor, ek sê altyd, ek weet in Touching Hearts, dit kom het ook by, dit die blueprint van, as jy die beginsel van wysheid is die vrees van die Here, nee. Maar ek praat van
ons wil wysheid, ons wil in wysheid en finansies loop, en ek sien het so dikwels in my werk, waar mense, goeie mense, aan die brand vir die Here, maar dan maak die stupidste foute, jy weet, wysheid. So ek wil vir jou vraag, hoe gaan het met jou stilte tyd, hoe gaan het met jou bestudering van die woord? En dan, ek gaan, ek sien ek het so bietjie uit tyd gehad, ek gaan een ander dag met het deel oor die hele ding rondom aanbidding en geest en in waarheid. Ek dink ek sluit oorstaan naar volgende keer toe. Ek wil graag afsluit nou om vir jou te sê, hierdie is een reis. Dis een reis in wysheid en finansies. Dit gaan oor die vermoë om Godse stem te hoor. Het gaan nie oor geld nie, nog nooit oor geld te gaan nie. Ek praat nie oor geld nie, ek praat oor die vermoë om Godse stem te hoor. En dit word gebore uit een wolk met die Here. Ons in mekaar sy tyd mors, as ons dit nie vir mekaar sê nie. Het gaan oor, dit is gehoorsaamheid om te hoor en te doen wat hy wil hê ons moet doen. En wat hy vir jou sê, dis die vermoë om profeties te hoor, wat ander nie kan hoor of sien nie. So dat jy kan begin doen om te doen wat ander nie kan doen nie. Wat onmoontlik lyk vir die wêreld, is moontlik vir jou alleenlik, en dis nie in ons vermoë nie, alleenlik, omdat hy die woord vir jou gegee het, die woord van God vir jou gegee het, om dit te doen. Alles wat jy op jou eie doen, gaan jy self betaal, maar as alles wat hy doen, maak hy een weg voor. En dan, sluit ek af hierdie woorde, waar daar een gebrek aan woord is, daar een gebrek aan wijs. En ons kan eindelijk maar die onderwerp van die ons praatjes verander na een wijsheid in finansies, dit is eindelijk waar het gaan, om in wijsheid in finansies te loop. Dit is een pad wat ons met die Here loop, een pad van gehoorzaamheid, een pad van inpres, en is een wonderlijke pad. Julle is baie ernstig, dat wil julle vir my kyk, en julle moet ontspan, hierdie is een wonderlijke pad. Het is een pad van vreugde en een pad van oorwinning aan het einde van die dag, maar het is een pad van impres. En ek, dit is vir my wonderlik om die pad samen met jou te loop, is een eer en een voorreg, en ek vertrou dat God sy woord sal waar maak vir julle.